Welkom by vandag se les oor klassieke filosofie en hoe die kernbeginsels daarvan ons kan lei in die ontwikkeling van plaaslik relevante onderrigpraktyke. Deur die tydlose idees van Sokrates, Plato en Aristoteles te verken, kan ons die klaskamer omskep in 'n ruimte wat beide kultureel responsief en intellektueel streng is. Die draaiboek ondersoek praktiese toepassings in plaaslike scenario's met die fokus op die gebruik van filosofiese beginsels om gemeenskapskwessies aan te spreek. Sokratiese dialoog in gemeenskapskwessies. Die beginsel van Sokrates se metode van vraagstelling stimuleer kritiese denke. Dit word plaaslik toegepas deur besprekings oor gemeenskapsuitdagings soos werkloosheid en omgewingskwessies in Suid-Afrikaanse townships te fasiliteer. 'n Voorbeeld sluit in studente wat volhoubare oplossings vir plaaslike watertekorte debatteer deur middel van begeleide vrae, uiteindelik die ontwikkeling van probleemoplossingsvaardighede terwyl onmiddellike gemeenskapsbehoeftes aangespreek word. In platoniese idealisme en kulturele bewaring word Plato se fokus op ideale en universele waarhede beklemtoon. Plaaslik behels dit die integrasie van inheemse kennisstelsels soos mondelinge storievertelling en tradisionele etiek in letterkunde of geskiedenislesse. 'N Voorbeeld is die vergelyking van Zulu-spreuke met platoniese ideale van geregtigheid in 'n lewensoriënteringsklas, wat plaaslike wysheid bekragtig terwyl abstrakte redenasie bevorder word. Aristoteliese realisme in beroepsopleiding beklemtoon Aristoteles se klem op empiriese leer en praktiese toepassing. Dit word toegepas deur landbouprojekte in landelike skole te ontwerp waar studente biologiekonsepte gebruik om plaaslike boerdery-uitdagings op te los. Leerders toets byvoorbeeld grondgehalte en plantdroogtebestandige gewasse, wat wetenskap met voedselsekerheid verbind en sodoende akademiese leer met tasbare gemeenskapsvoordele kombineer. In platoniese idealisme en kulturele bewaring, Plato se fokus op ideale en universele waarhede word beklemtoon. Plaaslik, dit behels die integrasie van inheemse kennisstelsels soos mondelinge storievertelling en tradisionele etiek in letterkunde of geskiedenislesse. 'N Voorbeeld is die vergelyking van Zulu-spreuke met platoniese ideale van geregtigheid in 'n lewensoriënteringsklas, validering van plaaslike wysheid terwyl abstrakte redenasie bevorder word. Aristoteliese realisme in beroepsopleiding beklemtoon Aristoteles se klem op empiriese leer en praktiese toepassing. Dit word toegepas deur landbouprojekte in landelike skole te ontwerp waar studente biologiekonsepte gebruik om plaaslike boerdery-uitdagings op te los. Leerders toets byvoorbeeld grondgehalte en plantdroogtebestandige gewasse, wat wetenskap met voedselsekerheid verbind en sodoende akademiese leer met tasbare gemeenskapsvoordele kombineer. Aristoteliese realisme in beroepsopleiding beklemtoon Aristoteles se klem op empiriese leer en praktiese toepassing. Dit word toegepas deur landbouprojekte in landelike skole te ontwerp waar leerders biologiekonsepte gebruik om plaaslike boerdery-uitdagings op te los. Leerders toets byvoorbeeld grondgehalte en plantdroogtebestandige gewasse, wat wetenskap met voedselsekerheid verbind, waardeur akademiese leer met tasbare gemeenskapsvoordele gekombineer word. Ten slotte, die integrasie van klassieke filosofie in onderwys dien as 'n brug tussen tydlose wysheid en kontemporêre uitdagings. Deur metodes soos Sokratiese vraagstelling, platoniese ideale en Aristoteliese pragmatisme te gebruik, kan opvoeders hul onderrig met diepte en relevantie verryk. Dit bemagtig studente om deeglik en eties met hul wêreld om te gaan. Soos jy vorentoe gaan, onthou dat die insigte van antieke filosowe nie net historiese artefakte is nie, maar lewende gereedskap. Gebruik dit om jou reis van leer en persoonlike groei te inspireer en te lei. Dankie vir jou aandag en ek wens jou alle sukses toe in jou opvoedkundige pogings.